Wat was aan die folterpaal of kruis vasgenaal? Ons lees in Kolossense 2 vers 13 tot 15 as volg. En julle wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak, deurdat hy julle al die misdade vergeef het, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het, deur dit aan die folterpaal of kruis vas te naal, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee, en hulle in die openbaar tentoongestel, en daardeur oor hulle getriomfeer het. Kom ons kyk bietjie na hierdie woord skuldbrief wat teen ons was. Dit is die Griekse woord nommer 5498, khei-rog, something handwritten, chirograph, for example a manuscript, specially a legal document or bond. Hierdie woord, in beide die Aramees, sowel as die Grieks, is 'n wettige kontrak wat ons majesteit Yahweh skuldig is vir die loon of straf van ons sondes, en het niks met die valsheid van die wet is mee weggedoen te doen nie. Wanneer iemand in antieke tye gekruisig was, sou hulle letterlik die vloekpaal na die kruisiging terrein dra, en die persoon se straf sou bokant hom vasgenaal geword het, teen die vloekpaal vir almal om te aanskou, sien byvoorbeeld Johannes 19 vers 19 tot 20. Laasgenoemde teksgedeeltes verklaar dat, soos ons saam met die meester Yeshua begrawe word in ons doop, hy ook die straf van ons wetsoortredinge neem op homself, en sy offer word deur Vader toegepas op ons straf. Dus, wanneer ons opkom uit die doopwaters, kan ons weet dat ons sondes totaal voorbetaal was deur die gestorte bloed van Yeshua die Gesalfde Een ons meester. Galasiërs 5 vers 1 Staan dan vas in die vryheid waarmee die Messias ons vrygemaak het, en laat julle nie weer onder die juk van diensbaarheid bring nie. Die juk of slawerny waarvan Paulus hier spreek, sou wees, indien hulle hul laat besny het om verlossing daardeur te probeer verkry, terwyl hulle ook daarmee saam by die Sinaï verbond aansluit om daardeur regverdiging te probeer verkry. Ek herhaal dit weer. Die juk of slawerny waarvan Paulus hier spreek, sou wees, indien hulle hul laat besny het om daardeur verlossing te probeer verkry, terwyl hulle ook daarmee saam by die Sinaï verbond aansluit om daardeur regverdigmaking te probeer verkry. Ons weet dat niemand deur die werke van die wet of Torah geregverdig kan word voor Elohim nie, want deur die wet kom die kennis van sonde, en almal het gesondig, en dit ontbreek hulle van die voortreffelikheid van Elohim. Die hele konteks van die brief aan die Galasiërs handel hoofsaaklik oor 'n groep fariseërs wat tot geloof in die meester Yeshua gekom het, en hulle het na die broeders gekom deur te sê, as hulle nie eers die hele wet onderhou en besny word nie, sal hulle nie gered word nie. Dit stryk direk teen die goeie nuus van Yeshua, dat iemand alleenlik deur geloof in die Messia gered en geregverdig kan word, en daaruit vloei die dade of werke van gehoorsaamheid in die Torah. Dus kom die besnydenis van die hart, wat nie met mensehande gemaak word nie, voor die besnydenis van die vlees. Die besnydenis van die hart is 'n voorvereiste om gedoop te word. Wat is die teken van 'n besnyde hart deur die inwonende gees van Elohim? Esegiel 36 vers 26 En ek sal my gees in jul binneste gee, en sal maak dat julle in my insettinge wandel, en my verordeninge onderhou en doen. Jeremia 31 vers 33
maar dit is die verbond wat ek na daardie dag met die huis van Israel sal sluit, sê Yahweh. Ek gee my wet of Torah in hulle binneste en skrywe dit op hulle hart, en ek sal vir hulle 'n Elohim wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Handelinge 5 vers 32 En ons is sy getuies van hierdie dinge, en ook die afgesonderde gees wat Elohim gegee het aan die wat hom gehoorsaam is. Selah